lekkom elite. Dit het ons regtig gevat. Maar ons is van die wêreld is mal nou. Wêreldsmal. Maar ons is nou hier. Ja, nou Simba uit. So vandag, ehm, um, gaan ons praat oor huweliks mythes, marriage myths. Vyf marriage myths en ons gaan kyk of dit waar is of is dit nie waar nie. Maar voor ons inspring, kom ons kopit gou-gou weg met al die huishoudelike goedjies wat ons moet doen. So, gaan volg ons op Instagram, volg ons op Facebook, ehm um, besit ons webwerf www.andrea.co.za en aan um, Ja, man, ons wil van jou hoor. Jy stuur vir ons 'n e-mail. Sê vir ons waar wil jy hê met ons met ons met julle gesels. Ehm um, ons het 'n nuwe lekker prys en ehm um, natuurlik na die lockdown stuur ons dit dan vir jou uitstuur, maar dit is 'n baie baie cool subscription box. So jy gaan een subscription box vir net kry en dis succulent wat daarin is, so plantjies en hulle stuur elke maand hierdie boks weg. Ja, en dit is nogal cool want dit het dit het sulke rare succulents en alles. Elke maand het ons al een wat jy seker nog nooit gesien het hier behalwe sien Novara bly op julle. Ek wou ook hele leer jou so mooi hoe om daarna te kyk. So baie dankie vir daai prys en ons sien uit. So as ons weer kompetisie op inst Instagram het hierdie week, hou dit dop want ons sal dit vir jou gee. Maar hierdie week het ons 'n wenner. Mm. Wie is die wenner? Ek doen nie Instagram nie. Wie is die wenner? <laughs> Dram ro please binne net vir die beste Bianca Parsons, baie baie dankie dat jy ingeskryf het en vir ons jou idees gegee het. Sy het actually vir ons gevra om te praat oor marriage myths en ons het gedink dit is fantasties wat dit connect net al die vrae wat ons gekry het en al die onderwerpe wat hulle wou gehad het ons met oorgesels. So dankie Bianca en baie geluk. Jy wen E3 ring, ringe custom. Jy kan enigiets daar opsit vir jou en jou man. So ehm um, ja, ons gaan in kontak met jou tree. Alright, ons so werk skoop. Kom ons gaan. OK. 5 maths. 5 maths. OK. Nommer 1 is 18 net een sal my uit. Wat hier dan is? Yes. OK, nommer 2. Huwelik is werk. Nommer 3. Geregte persoon trou, sy is altyd gelukkig. <laughs> nommer 4. Jy het jouself gestel. Welkom by die wêreld van net een seks posisie. En nommer 5. Skoon ouers sal op jou groei. My gunsteling. Hmm. OK, so. OK, nommer nommer 1 is het ons net eensal by uit. Wat dink jy? Ehm um, ek dink nee. Ek dink ek dink die eerste is een is 'n myth. Ek dink ehm um, dit is glad nie so nie. Hmm. Ek dink ek dink is glad nie so. Ek dink jy jy trou. OK, so ek meen jy jy trou omdat jy verlief is. Jy trou omdat jy res van jou lewe saam met daai persoon wat ons pandier en hoekom moet dit hoekom moet dit verander? Hoekom gedurende jou jou huwelik verander dit? Ek dink dit verander want ons vergeet om mekaar te sien. Mm. Dit is alleskom. Ek dink baie keer dan dink ons ons het nou die verkeerde persoon getrou het, nou nie die regte persoon getrou nie, maar jy ek kan seker nie sê jy het die verkeerde persoon geword nie, maar jy het die verkeerde uitkyk begin kry op jou huwelik. Ja. Ja, ek dink ook saalmyte. Wat beteken dit iewen? Daar's soveel verse in die Bybel waar hulle praat van saalmyte, maar dan is dit vriende soos um ek weet, ek dink dit was David en Jonathan. Hulle was saalmyte. Die Bybel het van hulle so gepraat. En ek dink ja, enige iemand kan saalmyte wees, maar 'n huwelik is soveel meer. Dis die enigste plek wat ons connect op 'n level veel dieper as net die siel en ons kies om te connect op daai level. Mm -hmm. Um die Bybel sê en Mattheus so then they are no longer two but one flesh therefore what God has joined together like no man separates en dit is my so mooi as jy trou dan kan ek jou op 'n dieper level sien ek dink as jy soos jy kan soos wat jy gesê het jy kan soulmate soos 'n goeie vriend of wat ook al maar as jy as jy getrou jy daar's soveel daar's so verskillende levels van intimacy en yeah. man en vrou kan net daai level bereik yeah. ja en is special En ek dink jy staan elke oggend op en jy kies dat ek kies dat jy my maat is. Ek mm. kies dat jy die perfekte een vir my is vandag en ek kies om die perfekte een vir jou te wees vandag. Elke liewe dag is dit 'n besluit wat jy neem. Mm. En ek dink op die dae wat jy nie daai besluit neem nie, is dit so maklik vir die vyand om in te kom en te kom steel. Ja en en baie keer baie keer voel mense soos ek en Daniel, ek en sy is wêrelde van so mekaar afs. Nice. Man. Maar ons is, dit is ons is ons is, man en vrou kan nie dieselfde wees nie. Ja. Nee. Een mens en 'n ander mens kan nie dieselfde wees nie. So compatibility is ek voel is nie belangrik nie. Nee, ek dink ehm um, ja, ek moet kyk. Ek dink ons is nie gemaak om compatible te wees nie. Ons is gemaak om mekaar te komplementeer. Ja. En ehm um, ja, dit wat ek nie het nie, het jy. En dit wat jy nie het nie. Nee daai. En dit wat jy nie het nie, vul ek aan. Of baie, moet ek moet ek aanvul? Die wat die die shortcomings wat ek het met jy vir my my aanvul. En baie keer dan dink ons ons is die verkeerde ou getrou want ons stem oor nik, soor een nie of ons hou nie van dieselfde musiek nie of ons het nie dieselfde hobbies nie. Julle dos Ek dink niks waarvan jy hou wat ek regtig baie van hou ook nie. Soos rugby. Cricket. Daar is hier niks. Afrikaanse musiek. Daar is hier niks. Wat? Ek hou baie van my Savy, ek hou baie van my. <laughs> OK. Sou enige, OK, so compatibility gewys. Ek dink net ja, ons moet mekaar komplementeer. Ja. So as julle nie die stelle is nie, great, dink jy die regte een getrou. Kyk, okay, so wat sê ons, dis 'n myth. Dis 'n myth. Dis 'n myth. OK. Myth. Tweede een hier. Huwelik is werk. Huwelik is werk. OK, so ehm um, ek in ek en Daniel het nogal lank gesels oor hierdie en vir my is huwelik is huwelik is nie werk nie, huwelik is is effort. So huwelik self kan nie werk wees nie. So it, so huwelik is huwelik vir my is effort. Dis effort om dit te maak werk. Ja. So net om 'n net om 'n praktiese voorbeeld te gebruik. As sê nou jy besluit vandag, oké. Okay, ehm um, ek wil graag gitaar speel. Ehm um, so dit is daar's 'n daar's 'n commitment wat jy maak. So of the medieval. Ek so die eerste keer wat jy jy weet van die gitaar, jy weet hy klink ongelooflik mooi as jy hom kan speel. Um maar dit vat effort, dit vat eerstens commitment en effort om om daai gitaar te leer speel. So ek het beleef die eerste keer wat sy daai gitaar opteel. Ja, kyk jy gaan nie klink so soos Jimi Hendrix nie, nee laat yeah. ek jou sê. Ja, dit gaan 'n uh, groot geraas maak. Ja. Yeah. So net as 'n prakties. Of the medieval, jy moet jy moet daai effort, jy moet daai commit, jy moet daai die dag toe getrous jy commit. Ja. So die dagdag gedrou het het jy gesê ek commit na my man, na my vrou dat sy eerste net na Jesus, eerste my lewe sal wees. Ja. En en daarna follow effort. So dis eerstens commitment dan effort. Ja, en ek dink aan die begin is dit vir my swaklik om haar effort te doen. Suster, ek en Jovy nie te voed dit. Um, haar moet weet ek maak nie kos nie, okay? En toe ons net ontmoet het hierdie aand sê ek vir hom nee, oor ek gaan ek gaan kos maak. Ek is nog bang om maak, dis even nervous, want nou moet ek kos maak en ek kan nie. Ek haat dit, dit sit my net slegte by. Ek wil dit net doen nie. Maar nou obviously wil ek hom impress en hy is 5 jaar ouer as ek, so ek moes op daai stadium. Ek was nog regtig jonk. So ek gaan holies toe koop 'n lekker hoender. Juh, dankie Tannie Holies. Um, maar ek vat die hoender, ek braai hom net so bietjie op die pan dat dit lyk like of ek dit by huis gemaak het. Gooi hom in 'n bak, laat dit nou regtig lyk like, ek het hierdie hoender gedoen. Um, my ma maak vir my groente in die oond. Ek sit dit in die bak so om die hoender ek kom by sy flat aan en ek sê vir hom, um, joh, hierdie moet nou er net so 'n klein retjie <laughs> nog in die oond gaan. Jy weet, want um, ek het hom net net uit net pre-cooked, so ons gaan net so klaar maak daar in die oond. My punt is, dit was effort. Nou As jy vermoedste gaan ek bietjie vir hom kos maak. Ons so klein bietjie geïrriteerd raak partykeer. Want ek wil nie. En dit is 'n so eye opener vir my gewees dat ons nou deur hierdie goed gaan want jy besef ek dis effort wat ek in die begin ingestit het maar nou voel ek dis nie meer nodig nie want mm -hmm. ek hoef hom nie meer te impress nie en dit is so verkeerd. So en en hoekom ek dink hierdie is hierdie is 'n myth. Ek dink die wilik is werk is 'n myth want dit moenie werk vir jou wees nie. Dit moet natuurlik kom. Ja, ek wou jou. Dit is moeilik vir my. Ek voel verteenuik dit, dit, dit is werk. Nee, maar dit moet dit is effort, dit is, is effort. Ek hoor, ek hoor wat jy sê. Okay, so aksi aksi the smith. Aksi is plausible. Okay. Aksi is plausible. Foeknie. <laughs> okay, nommer 3. As jy met die regte persoon getrou het, dan jy vir altyd gelukkig. Nee, kyk, jy staan op. Die voeltjies chirp. Dis son skyn. <laughs> mhm, -mm, ek dink dit is the smith dis versekeremits. Ehm um, ek dink almal weet dat wanneer jy trou, soms dit kom moeilike tye. En dit is oukei. Okay. Dit is oukei okay om moeilike tye te hê. En dan gaan nou by die mis deel kom. Ek wil net gou vir julle lees wat die Bybel ook vir ons sê. Daar's twee verse wat ek wil sê. So eerstens is so is so tye wat ek moet nou die regte versie kry want ons is nou sit paar geskiep. <laughs> ter myne 5:1 tot 5 maar ek gaan net drie lees vir julle. Um daar's 'n keer het daar moeilike tye om jy huwelik te gaan. Ek dink ons dink partykeer is dit moeilik gaan nou met ons skaai. Nou was dit vir keer 'n persoon, nou moet ons uit. En die Bybel sê, um even in times of trouble we have a joyful confidence knowing that our that our precious will develop a uh, 1s patience and endurance. So Dit's okay om deur moeilike tye te gaan want dit bou jou karakter en so ook in jou huwelik en dit gee vir jou meer uh, perseverance en dit help jou om meer patiently met mekaar te deel. So God bou daai karakter in jou. So wanneer dit sleg gaan en jy is nie gelukkig nie, dit is okay en dit is ook normaal. Maar ehm um, ek praat nou baie maar ek dink ook like dit is nie jou maat se verantwoordelikheid om jou gelukkig te maak nie. Niemand kan jou gelukkig maak nie. Net God kan jou gelukkig maak. Ons is gebou met 'n natural honger in vir meer, vir iets. Ons het hierdie gat in ons en net mm. die Here kan dit vul. En totdat jy nie by God se voete uitgekom het nie, gaan daai gat nooit vol wees ma, ma, nie. Maar maar ook nie ja, dit presies dit, maar jou huwelik sal jy sal nooit gelukkig wees nie. Jy sal nie gelukkig ja. wees in jou huwelik nie. Daar sal altyd voel daar's ietsie wat krap. Jy sal nie gelukkig wees by jou werk nie. Jy sal nie gelukkig wees soms met jou vriende nie want ons is altyd 'n leemte en jo. daai daai stukkie iewers hierso binne in jou is gemaak vir Jesus. Hy Jesus pas perfek daarin en, en ongelukkig, ongelukkig meeste ehm um, meeste mense wil graag daai void vul, hulle weet net nie hoe nie. Maar en hulle sit daai druk op hulle man of hulle vrou om om daai om daai leemte te vul en dit is fisisies onmoontlik vir daai persoon om te val. En dis 'n er baie groot verantwoordelikheid wat ek vir jou gee om my nou gelukkig te maak. 'n mm. Verantwoordelikheid wat jy nie jy kan nie. You are incapable of making me happy. Ja. Yeah. En ek dink partyker het ons net daai nodig, dit hy kan jou nie gelukkig maak nie. Dit is jou werk. Gaan na God se voete toe, gaan lê daar by sy voete en sê vir hom, I need more of you. I need to draw nearer to you. Um my gunseling vers letterlik in die hele Bybel is Ephesians 3:18 to 20. En dan um, Denk ons in alles is. So, I read a lot of English and sometimes I think the English Bible means so much more to me than I think our lives in the world are almost is in English. So I'm going to Then you will be empowered to discover what every holy one experiences. The great magnitude of the astonishing love of Christ in all its dimensions. How deeply intimate and far-reaching is his love. How enduring and inclusive it is. Endless love beyond measurement that transcends our understanding. This extravagant love pours into you until you are filled to overflow with the fullness of God. Um, vir my dat hy overflow, so as ek by God se voete gaan sit en hy vul my totat ek letterlik oorspoel met Jesus, dan beteken dit wanneer jy my irriteer, gaan dit wat ek oor hom spoel. As so jy bietjie aan my stamp, jy weet, imagine ek's 'n emmer wat vol is, jy stamp so bietjie aan my, wat gaan ek op hom spoel? I'm going to spill Jesus over him. En dit is ek dink my grootste begeerte is dat wanneer ons begin 'n woordewisselinge het of nie saamstem nie dat ek Jesus vir jou kan wees in daai oomblik. Mm. En al wat ons dit kan doen is, is Jesus jou vul. Nog niemand anders kan ja regtig gelukkig maak nie. Dit is 'n charger. 'n Foon kom soms met 'n spesifieke charger wat hom 100% vinnig en effektief gaan charge. Ja, jy kan by Corona Town 'n charger <laughs> gaan koop. Um en hy gaan hom seker charge, jy gaan jou foon kan aansit, gaan hy hom effektief charge? Gaan hy die battery miskien opneuk? Gaan hy gaan die battery lank hou? Ek weet nie. Probably not. So ja, connect connect met die persoon wat gemaak is om jou te charge en dat jy profvol kom is nie net nie net visually vol nie want as jy daai charger adapter by daai foon gaan net 2 ure en ons het weer pap exactly yoness is as your charge is it overflow there's ja. many words say okay nommer 4 is dit 'n mis wag is nommer 3 mis um ja mooi okay nommer 4 kan okay, nommer 4 nommer 4 Is, <laughs> nommer vier. Nommer vier is nommer 4. Nommer 4 is nommer 4. So nommer 4 is uh um, wat ek al baie gehoor het voordat ek voordat ek getrou het. Um dit wil ek sê soos okay, so as jy trou een sex position vir jou vir die res van jou lewe. Gelukkig. Missionary for life baby. <laughs> so ja, that is a myth. That is a myth as jy dit reg doen. Ja, ek dink dis 'n myth as jy kies dat dit 'n myth moet wees. Mm. So maar maar voordat ons aan gaan vinnige feit wat ek geleer het nou eendagteid. So die die origin van die woord missionary position is nie so uit nie. Dit kom ek dink tussen 1945 19 tussen 1940 en 1955 waar Christian missionaries aktueel vir die mense geleer het dat dit die Moment. enigste manier is om intimiteit met jou vrou te verkry is om in daai posisie te wees. En ongelukkig is daar er baie mense wat daaraan vasklæf veral die ouer gardes maar se blik van die Songs of Solomon. Um ja, sy het 50 shades of gray op die rak sit. Hmm. Want um ek gaan vir jou 'n ding of twee kan leer van jou sex life. Ja, maar ek dink ook obviously moet jy net ja, jy wil ek moet in 'n in so 'n intieme plek wees dat jy kan eksperimenteer, sal ek sê. Ek dink partykeer probeer ons ons sekslewe opknap met verskillende posisies maar die probleem was nooit die posisie nie die mm. probleem is dat ons nie ons verhouding is nie op 'n goeie plek. So, so jy kan nie jou, jou intimacy met 'n tegniek verruil nie. Basically is wat jy sê. Dis mooi. Mm. Jy kan nie jou intimacy met 'n tegniek verruil nie. Ba ja. goed gesê. Um en ek dink dis baie belangrik om te verstaan dat 86% van jou huwelik, maar daai ander 20% dit oorspoel in die 80 in want As jou huwelik met mekaar nie goed is nie, as julle nie met mekaar kan kom, kommunikeer nie, as daar nie 'n oop verhouding is nie, gaan dit in jou sekslewe wys. Dis gewoonlik daar waar ons dit eers gaan sien. Ja. En ek praat van 80%, ehm um, ek het agtergekom 80% van ons followers is seker, as dit nie meer is nie, is vrouens. So hierdie gaan seker nie lekker veele sin maak nie, maar ehm um, net om 'n om 'n praktiese voorbeeld weer te gee is is ehm ek het kiekieket gespeel my hele lewe. Ek love it, dis is 'n groot deel van my lewe en ek was 'n spin bowler. So ehm um, as jy nou jy gaan nie weet wat ek meeste gaan nie weet wat wat ek nou sê jy gaan definitief nie weet wat ek sê nie maar so as 'n spin bowler het jy een tipe tipe bal wat jy wat jy dacht op oneindigheid bal. So dit is jou met jou stok bal. So dit is jou go to, jy weet jy's bester daarmee. Weet dit is jou go to maar done, and done, and then, nou en dan, nou en dan en dan jy genoem verassing vir daai batsmen en dan val jy felle like, Google het. Like alles blyk pre like, presies dieselfde, die bal draai net aan die ander kant toe. En ek wow. dink en ek ja, so ek dink dit is dit is nogal dis nogal iets wat ek kan vergelyk met met jou sekslewe. So jy weet jy het altyd daai go to. Jy het altyd daai go to, maar dan so nou en dan moet jy om bietjie verras. Moet jy moet jy moet jy haar nogal verras of onverras of wat ook al. Ja, en ek dink mens moet daaroor kan praat. Ek dink daar's 'n manier om te sê Ja, baby, kan ons vanaand bietjie iets anders probeer? Ja, en en partykeer word dit dis moeilik. Partykeer moet jy moet jy maar baie moet by my by mekaar skraap maar. Ja. Om om te vermyste moelik, want ek het ongelooflike baie respek vir my vrou. So ek wil nie ek wil nie voorkom dat ek Dat ze niet goed genoeg is voor mij. Wat, ook al ze, wat ze voor mij biedt, is niet goed genoeg. Ik wil niet zeggen dat het moeilijk maken. maar ik denk ons is aan de plek naar nou wat ons, ons pro-t vrij lekker weer. Maar dit weet je, waar is van Dodelijks doodelijk niet. nee, heb ja. Hij had Dan zei ik nee. we ons journal, please, lag, ek kan weer je lachen, ik kan zitten in een restaurant En ik ze kan niet. Maar hij zei van, wat wil jij? Wat wil jij? Hé, Wat wil je gewoon geen meer. Ik je? dan zeg ik blij ze kan niet. Nie nie. Ik kan niet naar je conversatie met je trainer, kan niet. So ja, maar ek dink as jy uh, dis bietjie weet is dit is bietjie moeilik in die begin, maar um 'n paar skiem miskien vir 'n paar voorbeelde wat jy kan wat jy kan doen. Ek dink s'eerstens as jy bietjie dit wil opspice, moet nie met 'n negatiewe komment kom nie. So moenie gaan, orde, wat jy dit het jy doens glad nie lekker nie. Kom ons doens anders nie. Dit is verkeerd. So sê miskien eers ek love it as jy my so in my nek soen. Dink jy ons kan ook 'n bietjie dit probeer? sê so, kom altyd met 'n kompliment eers en dan met 'n nuwe um idee. Um ek dink wat exciting is is kry vir jou 'n lekker Instax kamera, neem 'n styte ketjie, gooi dit in sy aktetas. En wat's 'n aktetas? Regtig nog nooit 'n aktetas besit nie. Wat is dit? Laptop sak. Okay, maar ja, ek wou sê ek weet nie wat dit is nie. Want man, da, dasser so, gewete. Jy het 'n sy aktetas. Mense het nog aktetasse. Ek dink nie da se ding nie. Maar well, as jy dit gaan doen, gaan ek nou 'n meer gaan koop. Ook kan nie na 18 dae. 18 dae gaan koop ek vir my akte tas. Kryp jy akte tas? Ehm um, want obviously nou dis voorheen hul so jy kan ook net 'n lekker kiki neem en hom stuur en sê ek sien uit vir vandag. Ek dink dit is ook baie belangrik vir mense om te besef mans jou vrou se sex journey begin vanoggend al. Ja. Yeah. So ja, maak vir koffie. Um sien vir mooi boodskappe. Sê missal, jy kan nie wag om dit te sien nie. Dit is 'n hele proses. A man, girls, completely honest of a stretch of the light. So is laterlik, boom, daar gaat hy. He's ready to go. En ons is soos 'n ketel. Hy moet net eers bietjie aangesit word, vat bietjie tyd vir die water om te boil, vir ons om daar te kom. En dit is belangrik om iewers te praat. So jy lê praat nie daaroor wanneer is beautiful. Men, Jesus, dit het gemaak. God het dit gemaak, ja. menn ek. So dit kan net amazing wees. Ja, dit sês geen kan ons as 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 getroudes. Reg okay, cool. So, ehm um, het jy nog 'n idee mm. om dit bietjie op te knap? Ek wil graag uit 'n man se perspektief <laughs> hieroor. Sho. Sit ek hier op 'n spot. Ehm um, nee, gaan jy maar. <laughs> <laughs> Tra <Het gaan> jy. Hisos isos baie meer vra ons. Ons het dit established. So. Ek dink ook 'n lekker eks so, date ding is net partykeer ietsie trek ietsie moois aan wat jy wat jy mooi en voel. Um ek haat die woord sexy, dis vir my so cheap, maar um ja, it's what you let fly and feel wat jy voel ek voel mooi in. Ja, soos ek het 'n spanner in onderbroek. Beautiful. Is dit? Mm. All right. Ja. Yeah. <laughs> Giet. Um so myth, dis 'n myth as jy kies dat dit 'n myth moet wees. Ja, en So ek dink seks moet gaan oor die kwaliteit en nie die manier hoe ons besluit hoe ons liggaam by mekaar pas nie. Verseker. Mat. Hey, as dit vir werk. Goed, Missionary vir werk, great. Laaste een. Gaan okay, so. Hier is vergunsteling een. Ja, so. By nervous on you at the. So die myth is skoon ouers sal op jou groei. Ehm um, so hierdie kan nie um met of want is so, is jo, is dit, ja, dit is moontlik. So hierdie is Ja, maar partyker is dit. 50 50. Nee, dit is partyker maar dit is vir my 50 50 want partyker kan hulle op jou groei. Ja, jo, ek dink dit is net baie belangrik dat jy jou kan skoon hou. Ja. Dis so, so, ek dink daar's respek wat jy altyd moet hê vir ouer mense. In die woord sê dit en as jy die woord sê dat as jy respek vir jou ouer vir ouer mense het, sal jy 'n lang gelukkige lewe hê, veral vir jou ouers. Um so ja, jy moet Maar ons het ook baie vroeg in ons huwelik. Ons het in November getrou. So 'n maand later was dit Kersfees. Die Kersfees ja. So so Kersfees. Ehm um, ons het sommer die eerste Kersfees gesien hierdie storie gaan die werkie want yeah. want ouers, dit is ook met dis ons gaan nou-nou in Genesis lees, so is ook die die ouers se verantwoordelikheid om te let go, jy weet, so so dis ook nou net vir ons het nou net getrou November getrou, eerste Kersfees. Okay, nee, maar kom julle na ons toe of gaan ons na julle toe? weet jy het ons sommer dadelik gesien hoor so hierdie gaan ons is die belangrikste ons is vir ons is ons weet ons is unity ons ons is die belangrikste vir mekaar. Toe besluit ons net weet jy wat kersfees ons gaan nie na my maalte toe en ons gaan nie na jou maalte toe nie. Ons doen 'n uh, lekker dag saam ons doen die oggend lekker kersdiens en dan doen ons ietsie saam. En van daardie of ons is nou 7 jaar getroud het ons dit elke jaar gedoen. Ons was nog nie weer saam familie op Kersfees nie want ons het net besluit dit is ons tyd en ons is nie kinders nie. So ons Kersfees is super chill. Maar ons het dit gekies en obviously sê ek nie dis wat jy moet doen nie. Maar jy moet besluit is jou huwelik die fight werd? Want ons huwelik was As dit as dit wel fight sou voorsien. As wat. dit 'n fight sou wees. Ons met, het net besluit ons gaan yeah, ons huwelik in jepeeties. Ons, ons gaan nie eers ons gaan nie eers daai fight moontlikheid maak nie. So dit Ja, nog voor dit was. En opaars. ons families het net het het eventually raaklig gewene aan. Hulle weet net, hulle sien ons nie op Kersdag nie en dit is net maar so. Ja. En dis ons eintlik baie lekker. Ons Kersfees is altyd so excited. Ja, en ek dink ook as, jylle, as jy as jy as jy getroud het, moet jy moet jy jy, jy ouders, jou skoonouers in die geval die ouers moet jy hulle neersit en sê hoorie so. Hius is ons, jy, jy is ons boundaries. Jy weet ons ja. is nou getroud. Jy kan nou net by opdog by my huis sonder om te bel nie byvoorbeeld mm. of jy weet wat ook al dit is wat jy het die reg om jou baandries te sê want nou is dit net jy en jou man. Die woord sê vir ons um gee met jou ouers, jy weet jy, jy laat dan jou ouer eis. Ek sien vers hier so iewers veel dit sit. Um en dis presies wat jy moet doen. So nou is julle die belangrikste en jy moet cleave aan jou aan jou vrou. Ja. Jo. Dis wat die versie sê. Ek like daai woord. Mm. Kliev. En um ja, ek, ek onthou ons het ons was so jonk toe ons getrou het. So my besigheid het ek begin. Ons het nie super baie geld gehad nie. Um en ons het toe nog in die flat het ons toe in die flat gebly of het mm. ons toe in die huis gebly? Nee, ons het by die flat by Molle gebly. Is dit? En um ek kan nie onthou wat my pa gedoen het nie, maar hy het 'n bietjie sy boundary oortrap. Nou, my pa's basis is ek complete control freak. Okay, so vir hom is dit baie moeilik. En ek verstaan dit want ons is dieselfde. En ehm um, ek weet nie presies wat gebeur nie. Ek kan nie eens my alles onthou nie, maar JP, hulle kom toe na ons toe daai aand en hulle sit toe aan tafel by ons en ewe skielik begin JP net met my pop praat maar redelik ferm en ek het nog nooit my man gehoor so met enigiemand praat nie. Ek het my baie te myself geskrik, nê. Maar op 'n manier van hallo Sy selfs hoe my sussie so baie aantreklik, want eweskielik staan hy so op vir ons en vir ons huwelik en jy weet hy sê vir my pa in 'n baie res, res, respectful way dit kan pa nie doen nie. En ehm um, ja, dit het baie vir my beteken mm. want jy het my eers gesit en ek was mal oor hom. Ja, en ek dink dit is dit jy moet ja, op 'n manieretjie probeer dit ook waardeer want hy het gesien dat ek Opso staan vir jou dat ja. jy my eerste priorities is en ek meen ek en De Potter het 'n ongelooflike goeie verhouding. Ja. Ken hy was verlang my pastoor ook so. Ja, baie cool. Ek dink ook met finansies dis dit baie belangrik. Ehm um, jou ouers is nie veronderstel om weet te weet as jy in jou finansies te is nie. Dis tussen jou en jou in jou, in jou maat. En ehm um, dit is iets wat julle moet bespreek. Trek jou budget op en nou by jou budget in ja, op besiens jy kan nou nie baie verantwoordelik kan wees nie. Meskien my chair was dan as jy akker sien. Ehm Jone, ek, um, jo, ek dink wat jy sê jy is dit 'n myth is dit nie skoon ouers groei op jou? Ek dink as hulle nou jou sit down en jy talk met hulle en hulle besluit okay hulle sal jou van respekteer dan dink ek ja. Dan kan hulle op jou groei. Ek, en party keer dan I will need nie van jou nie. En dis okay. Dis okay, dis al wat sou maak is dat jou man van jou hou. Die race maak nie eintlik saap. So. Ons is die belangrikste. Ons is 'n unit. Die Go Team. Go Team Stanforth. A guy told is it? 5 myths, dan sou jy baie iets geleer. Gasit met jou maat en gesels met hom. Kyk hierdie video saam en bespreek dit. Sê vir mekaar, waar sou jy wil hê moet julle bietjie meer groei? Waar is dit 'n myth in jou huwelik? Waar is dit dalk nie? Dalk is dit plausible. Who knows. Ons wil graag van jou hoor. Skakel in op al ons al ons platforms. Um, platforms en um En ons ons moet ook net sê soos alles wat ons hier bespreek dit is dit is hoe ons sien, dit sien dis ons perspektief jy is verrigies om te neem dit is maar net hoe hoe ons dit sien hoe ons het um makwerk makwerk in die woord lees en ja dis ons lewe ek dink hier wil ek vat groei soos so, en ek dink as jy sy hier iemand anders sy feite kan leer hoekom nie exactly sy so, van ons vir binne 'n lae dag sy in die lockdown geniet dit